Hallo julle, ek is Marisa en hierdie is Lassie. Hallo. Mooi. Lassie gaan ons help om vandag se lesie bietjie beter te verstaan. Ja. So vandag gesels ons oor reels. So baie keer dink ons dat reels net daar is om te maak dat ons nie lekker goeders kan doen nie. Ja. Maar dis eintlik die teenoorgestelde. So Lassie het 'n reël wat sê sy mag nie by die hek uitgaan nie, want anders gaan die karre haar omry en dan gaan sy baie seer hê. Ja. En ek gaan sê altyd vir haar sy mag nie uitgaan nie, want ek weet sy gaan seer hê en ek wil haar beskerm. Ja. Ja. So net so het die Here ook vir ons reëls gegee wat ons om ons te help om nie seer te kry en om nie ander mense seer te maak nie. En dit is reëls soos ons met mekaar lief hê en ons moet nie jaloers wees nie. En ons moet altyd probeer om mooi te wees met die mense om ons. Ja, dit is baie belangrik om te probeer om reëls te volg, want baie keer is dit daar gesit deur iemand wat al meer weet as wat ons weet van daai sekere ding. So sê nou maar, ek weet, as ek aan 'n draad gaan vat, dan gaan ek shock. Dan sal ek vir Lassie sê, sy moenie aan daai draad vat nie, want anders gaan sy ook seer kry. Ja, so probeer hierdie week om te kyk waar daar reëls is en om te probeer uitfigure hoekom hulle daar is en te besef dat dit daar is sodat ons nie seer kry nie en sodat ander mense ook nie seer kry nie. Ja, so julle met 'n baie lekker week hè en dan gaan ons julle weer volgende keer sien. Kom, see bye!